'n Plaaslike noodtoestand is in die Nama-Khoi-munisipaliteit in die Noord-Kaap afgekondig nadat die gebied verlede week deur swaar reën en oorstromings getref is. Paaie, brûe en huise is deur die vloedwater verswelg. Die munisipaliteit is in Springbok gesetel en sluit ook dorpe soos Kommagas en Kleinzee in. 'n Humanitêre ramp. Dis hoe inwoners van die Nama-Khoi-munisipaliteit hulle haglike situasie beskryf. Verskeie dorpe is van die buitewêreld afgesny. Our roads are damaged. We can't get big trucks to come on over with food. We are depending on buggies. If you have seen also, we came here with buggies and our communities don't have buggies. So they can't even access their grants because of that challenge. But SASSA, we are busy now working on a plan to make sure that the people will be able to go and get their money. Daar was verskeie areas wat erg geraak was deur wegspoel dele. Die een deel by Nataboy was omtrent 20 meter plus stuk wat deur die rivier weggespoel is en ons moes stelselmatig daai pad weer opbou net om toeganklikheid te kry tot daai area. Kritsinger sê baie mense is nog gestrand. Soos wat ons deur beweeg het, het ons ook konstant mense gekry wat vasgesit was in die riviere, op die grondpad wat hulle vasgesit het en ons was op 'n stadium een van die eerstes wat kontak met hulle kon maak en hulle uit daai situasie uit help. Dit was 'n emosionele tydperk vir ons baie keer, want jy kom by mense wat al begin rivierwater drink het. Die burgemeester, Gustav Bok, sê die munisipaliteit het nie genoeg geld om die herbouwerk van 112 miljoen rand te finansier nie. Die grootste kostedrywer daar is die brug, die checkpoint brug daar by Kleinzee wat so 90 miljoen begroot is voor. Maar as jy al die interne paaie in die verskeie dorpe sou en elektrisiteitsinfrastruktuur soor en stormwater by mekaar tel, sal ons so by 23 miljoen se backlog uitkom. Die LER vir maatskaplike ontwikkeling het die versekering gegee dat hulle kos by elke dorp sal uitkry.